Morgen en... Woe, lekker. Sorry vir daai enetjie. Morgen, welkom hier so by Farmboek. Ons is bykie hier so by Kuis. Hulle het een nat nieuwe planter wat hulle land ingebring het. Nou ja, die vraag is nou, hoekom sal jy nou wil die mark betree? Daar is soveel planters. So hoekom het hulle dit goed gedink om een planter in te bring? So kom ons vind een bykie uit. Draai nou. Hy is die lis verdraai vanmorgen nie. Right, morgen. Goedemorgen, hoe gaan het? Goed met jou. Nee, wat? Aan die vang. Is mooi, is mooi. Okay. Vertel my een bykie hierso. Daar is soveel planters in die mark. Julle het nou hierdie nat nieuwe planter ingebring. Hoekom het julle besluit om na julle paar jaar dit nou te doen in die mark te betree? Hey, die planters wat ons het is wereldbekend oor see vir dit wat ons het. En ons het besluit, hoekom, hulle praat van die hart van Kuis, lê eigenlijk in die planter en ons het om hier nie. Nee, maar redig nou. Ja, hulle praat van die hart van die planter. Die Amerikaners praat, dis hart van Kuis, dis die planter. Ok, right, nou dan noem jy nou verduidelik, nou hoekom is die planter so goed en wat is al sy dingetjies wat hardloop en al die dinge, hoe werk hy, basis? Okay, kom ons begin by die begin, sy oleraiser naam wat hy gekry is, omdat ons in die mark normaalweg 3 tot 4 dae voor enige ander planter in die land ons product gewasse wat ons geplant het staan. Ok, nou hoekom is dit? Dit het met die hele karretjie te doen, ek kan ek julle van vooraf begin verduidelik. Nou kom ons begin, vooraf verduidelik jy my nou precies daar, moet ons jy aan die voorkant daar omloop en om, of kan ons van die achteraf? Ja, ons kan allemaal weet daarom wat is een row cleaner, wat voor oopmaak. Ons begin daar, ja. Kan julle om sien? Ja. Dit is die row cleaner. Nou hy het een pneumatic cylinder op, wat jy uit die kajuit uit kan stel in 4 posities. Jy kan hom op die grond sit met die drukking van jou kese. Dan kan jy hom op die grond in flotasie sit, laat hy saam met die grond loop. Dan kan jy hom van die grond af optel met die drukking, tot daar nou voorwerp kom wat hy kan deurgaan of oorkom. En dan kan jy hom helemaal optel uit die grond uit as jy hom glad nie wil gebruik nie. En dan vandaar het jy jou skorrelkies wat jou saad bed oopmaak. Ja, daar ken jy nou, as jy sien gewinne, ek gaan hom sommer hierdie kant met vele daar van vooraf afneem. Hop, draai hom. Sorry, hy gaat ons verkeerde richting. Yep. As julle sal sien, dis nie, die skorrels is nie nees toe nees nie, die een staan voor die ander een. Nou so dit beteken, die een skorrel snij oop en die ander skorrel achterom maak oop. Nou hoekom ons dit wil hê, is 'n beter snij aksie, nees toe nees het jy baie meer drukking op jou bearings, waar ons dit glad nie het nie. So net die een skorrel werk hard, jou slytasie is heel wat minder, so en jy kan enige skorrel op enige kant gebruik, dit is glad nie een probleem nie, die skorrels is ewig groot, dis nie dat die een kleiner is as die ander een nie, hy sit net bietjie achter die ander een. Die drukkingsteure op die bearing maak actually sin, want in my planter, dit is nogal die ding wat heel tyd lol. Omdat die skorrels te mekaar loop, is daar heel tyd drukking op jou bearing, en as jy hom van vooraf druk, dan druk hy jou bearings ook uit, van ons dit glad nie het nie, waar jy hom ten een hoek snui, en jou bearing loop nog steeds vry, sonder drukking. Uitstekend, ek hou van die konsep. Braid, vertel my meer. Wat ook baie belangrik is op planter, jou dieptebeheer wieliekies, hulle sleep, hulle stoot nie. Die meeste van jou posisies op wieliekies, kom op die achterkant vast, hy stoot voor en toe. Ons in sleep, dit help baie met grond vloei. Vaar jou ons met sandergronde, kwaai los grond wat baie bewerk is, hulle sikkel om grond vloei te kry, om hulle deur hulle karretjie. So ons wieliekies sleep, hulle stoot nie, dit is 'n baie groot voordeel, vooral op jou grond vloei. En dan sê jy ook sien, hierdie wieliekie wat die vee binnenkant toe het, jy hou jou grondkontak weg van jou saad af, so jy compacteer glad nie jou grond na by jou saadjie nie. Jep. Dit is die groot doel daarvan. Kijk, dan binnen ons 2 skorrels wat... So dit is nou, dit kom nou wees soos die precision planting se goeders na die party toe wat hulle die variable pressure toepas. Ja. En wat julle nou net gedoen het is die druk nog verder verwyder het van die pit. Van die pit af. Maak 100% sin. Dan is die compactering net langs jou pit nie. Kijk, dan wat vir ons... Baie belangrik is, tussen jou skorrelkies voor jou saadbuis, het jy, dit is een type van een klein tankie wat daar sit. Dit is net so'n vee-eister wat daar sit. Ja. Nou wat die vee-eister doen, as jy normale grondprofiel kyk van enige planter, die skorrels voorsny so, hulle sny nie op die grond nie. So jou grondprofiel lyk soos 'n vee. Ja. Wat moet nou die grond wat tussen die 2 skorrels deurkom, lyk soos 'n vee. Nou wat die tankie doen is, hy vorm die vee weg, dat jy precies 'n vee in die grond het. So elke keer val jou saaikie precies op die selle plek, die selle diepte. As gevolg van, hy loop nie dieper as jou skorrels nie, hy loop die selle diepte as jou skorrels. Dit is baie belangrik om dat hy loop nie dieper nie. Om jou precies een vee te kry, so as jou saaikie val, val hy elke keer op die selle diepte, die selle plek, hy rol nie. Dit is wat ons wil hê daarmee. Vandaar kom ons achter toe na ons toetrap systeem. Dit is die 2 skorrelkies hier achter. Hy het ook een pneumatic cylinder op, wat die uitdrukking uit die kajuit uit kan stel. Yep.
Wat baie belangrijk is, jy kan hom so agressief stel dat hy jou saad 'n hobbeltjie boor gooi grond. En is daar nou 'n manier so ek kan presies sê hoeveel kilogram wil ek dan nou op die grond drukking daai? Hoeveel bar wil jy hom op grond neerdruk? Okay. Ja. Okay, nou wat baie belangrik is van hierdie stelsel wat hy op het, hy is ook beskikbaar in 'n ander toetrap stelsel, maar hierdie een is die beste op die stadium, is as jou grondprofiel so in 'n V-lê. Ja, dan druk hy die grond van onder af boontoe toe. Beteken hy vryf al jou lug uit en hy meng nie die droë in die nat grond nie. Jou put bly in die nat grond. So hy druk hom van onder af boontoe uit, hy kompakteer hom van die kant af. So dit beteken jy het altyd jou saadput het altyd grondkontak. Hy het nie 'n ligleegte dat hy bietjie sukkel om te ontkiem of so nie, hy het altyd grondkontak. Nou het julle al bietjie toetse gedoen rondom daai wat sê okay, right, ons kry 10% beter ontkieming of so iets en daai ons het dit al gedoen, ja. Okay, uitstekend. Ons het dit in Lichtenburg gedoen teen ek gaan nou nie die ander planters name noem nie, maar ons het teen 3 planters in Lichtenburg spulpunte geplant en elke keer was ons 3 dae voor enige planter op gewees. 3 dae voor enige planter op. 5 dae te staan die medies. Okay, ek gaan julle daai ding weer toets volgende jaar. Ek wil dit kom kyk. Sal enige tyd. Ek gaan dit kom kyk. Okay. Julle is nou getuie as jy. Ek gaan daai goeders ek sal dit vir julle afneem. Ons sal 'n vlaggie plant en hom afneem die dag wat ons plant. Okay, mooi. Okay, right. Verduidelik ons meer. Hierdie toetrap wielietjie agter, daai een kompakteer mos nou van die kant af jou saad. Hierdie een trap hom van bo af vas. Nou hierdie naad wat hier is nie vir fancyheid nie. Dit is 'n baie belangrike reël wat hulle hier opgesit het. Dit is wat ons planter uniek maak. Dit is wat maak dat jou putte baie vinniger opkom is hierdie naad. Kan ek julle verduidelik hoekom? Hy trap ons nou daai naad in die grond. Die middelste naad loop presies waar jou saad val. Ja. So ek het sou kan verduidelik as jy 'n groot sementblad gegooi het, dan sny jy mos nou blokke. Dat dit kan kraak in die blokke. Dat die sement nie kraak nie, dat hy in daai naad kraak waar jy hom gesny het. Nou presies dieselfde met die grond. Die grond kraak op daai naad wat hy hom getrap het. Dan is daar plek vir jou plantjie om deur te kom, hy maak nie 'n blad nie. Maak sin. Dis waar die groot geheim vandaan kom. Seker dit werk, is nie 'n marketingie met nie. Ja, verseker dit werk. Okay, dan gaan ek julle, ons het die VC2 draai van Precision Farming op. Ek weet nie mooi wat die Afrikaanse woord nie, maar turn compensation op. Draai compensatie. Dit beteken, as jy, die planter is 24 rij, is baie wyd, hy is 18,5 meter lang. So dit beteken as jy kontoure plant, die buitekantste punt draai baie vinniger as die binnekantste punt. So waar gewone konvensionele planter sou dan nou die spasiering op daai punt sou nader aan so ver uit mekaar uit en op die binnekant van die planter omdat hy stadig draai sou so ver uit mekaar gewees het. Nou hierdie een hou jou spasiering presies. So as jy dit so kan stel, hy plant dan op die buitekant vinniger dan op die binnekant stadiger. En dit is elektriese saadmetertjies wat hy het en dan dit beteken ook dat jy nie daai as het en al daai goed wat jy mekaar het en die hele planter buite wil doen en binne wil werk. En dan dit ook het hy ry vir ry wat hy afsit as jy overlap het. Wat ook baie belangrik is, die planter het sy eie battery met sy eie alternator wat hidrolies aangedryf word. Omdat dit is 'n hoëspoedplanter, ons het al met hom 18 kg se uur geplant. Met 'n 16 ry het ons 160 hektaar 'n dag geplant van 7 die oggend tot 7 die aand. Wat is stewig. Beïnvloed dit nie dan jou saaddiepte nie, want ek dink nou maar net in terme van die karretjies wat hop en te kere gaan nie. Kom nog by daai deel. Okay, so, mooi. Die ouens ons gaan nog 'n rukkie hierso staan. die ouens wat dink dat jy gaan baie krag van jou planter afvat omdat jy hierdie meters teen so vinnig spoed moet draai met elkeen sy eie motortjie het jy 24 rye. Hy vat baie krag, maar dis hoekom die planter het sy eie battery met sy eie alternator wat hidrolies aangedryf word. Dis hierso. Daarso, daar kan jy hulle sien. Wys hulle gou net bietjie want ons hierdie kant kom. Daarso het ons sy eie batterytjie hidrolies aangedrewe alternator. Okay, eerste vir my. So dan dat al wat hy by jou planter of by jou trekker trek, hy trek glad nie krag by jou trekker nie. Net om die startup die opstel wat jy hom aansluit, dan vat hy krag by die trekker om te sien jou alternator is aanlyn. Van daar af vat hy net hidrolies by jou trekker. Okay, en dan kan ons weer terugloop asseblief. Yes. As ek jou sê van ja. Ons so vinnig. Right, ons vinnig plant deur die karretjies op. Hierdie is 'n soliede casting karretjie. Die karretjie alleen weeg 150 kg. Ja. Wat 'n redelike gewig is. So en dan hierso is 'n airbag op. Die planter het sy eie compressor op die ander kant waarmee die pneumatic cylinders gebruik en dan wat hierdie airbag charge. So met hierdie airbag kan jy tot 500 kg addisionele druk bysit op die grond. Dan elke is 3 sensors wat die grond se die drukking tussen die drukwiel en die grond meet. En dan kan jy uit jou kajuit sien wat is jou grondkontak met jou karretjie. Hoeveel hop jou karretjie? Hy wys vir jou uit die kajuit uit. So as jy vinniger plant en jy sien jou karretjie opneem, dan stel jy jou drukking bietjie op om konstantheid uit jou karretjie te kry.
Dan het jy nie die, dan het jy nie die verskriklike hop nie. Nee, glad nie. Uitstekend, hy maak sin. En sê vir my, dis 'n vacuum system, nê? Ja, dis 'n vacuum system. Van jou balk vul af, hy vat so 3 ton saad. Right, dus dan, waar gaan ons die beste weer kry van daai ding af? Dis hierdie groot tanks hierbo. Ok, ja, ons gaan ons, kom mooi kan, kom ons klim gou hier op. Kan ons bietjie net om van die bo af besigtig. Right, so, ons het nou hierso, daar is soos die fan wat die wat suig, neem ek aan. Daar is die vacuum fan. Vacuum fan? Dit is die balkvol fan wat net hieronder sit. Dit is wat die saad blaas na die karretjie toe. Elke karretjie het sy eie klein hopperkie op. Ja. So hy werk met drukking. So as hy blaas die pitte tot daar, as die drukking soos 'n terugdrukking opbou as die saad vol is, of hy is goed normaalweg half, en hy val weg, en dan kom weer lucht hier, dan blaas hy nog pitte by. So jy het 'n balkvol systeem. Ek weet nie wat sy mooi Afrikaans is. Ja, nee, sorry, dit is so. 'N massa vol. Ja. So dis positiewe druk wat op die een kant van die saadmeter inkom. Op die ander kant van die saadmeter suig hy. So jy blaas van die kant af en jy het vacuum op die ander kant om jou pitte in die plaat te hou. Uitstekend. Dit maak sin en daarvoor neem ek aan 'n bietjie vloeibare kunsmis, ja, iets in liekers. Omdat die tank so klein okelante is, wat hulle hom noem is 'n pop-up systeem. Wat hy gooi heel agter op jou karretjie, hy gooi die saad, die vloeibare kunsmis in die vee waar jou pit val. Dis net vir daai ontkieming kunsmis. Dan is die planter maar gooi hom fisies bo op die pit, bo op die pit. Okay, so is bo op die pit. So dit sal okay, so dit sal beter wees dalk maybe vir inokulante, daai goed hang afhangende van wat se kunsmis jy mee wil plant. En dan natuurlik is hy beskikbaar met 'n vol vloeibare stelsel. Dan daai row cleaners voor wat skoonmaak wat ek julle gewys het, hulle word langer. Daar kom 'n kouter in die middel en dan gooi jy jou vloeibare twee duim van jou pit af. Uitsteke. En dan het jy 2500 liter tank voorop en nie 1500 liter tank. Wat daar so hardloop. Okay, en dan die volgende vraag wat dan seker na die party toe kom is, wat se trekker het ek nodig om hierdie ouetjie te trek? Kilowatt om hom te trek is nie vir ons die groot probleem nie, ons het olie nodig. Okay, olie gewys? Op hierdie spesifieke planter soos hy hier staat, dan het ons so 200 liter per minuut nodig. Okay, so jy het maar 'n dik trekker nodig net om daai te kan gooi. Ons het met die 16 ry moet 'n Puma 250 geplant of moet 'n Magnum 250. Ons het hom getrek met 'n Puma 210, maar hy het nie genoeg olie nie. So daar is 'n pietie ou pack wat jy kan opsit wat hidrolies is vir addisionele olie. So op die stadium die groot ding is net jy het olie nodig. Die planter sleep nie swaar nie. Jy het olie nodig. En sê vir my wat se groot is kom hy dan nou in? 12, 24 en 16 ry. 12, 24 en 16 en pryse op hulle min of meer? Hierdie ouetjie is so 4 miljoen. Die 16 ry is 2.8 en die 12 ry is 2.4. 2.4. Okay, nee, cool. Nou ja, Skalk, baie dankie. So ons gaan 'n bietjie kyk na daai plan besigheid wat hulle daar gaan doen. Ek wil dit sien, soos hulle dit vir hulle afneem. So ja, kyk uit vir ons volgende video's vandag en indien jy enige vragies het en al die goed gooi hulle hier onder. Tot volgende keer. Groete.